ontdek die waarheid van die Bybel. Die boek Spreuke deel 1. Ek is professor Hannes Redlinghuis van die Eerste Gemeente van Javashuan, Suid-Afrika, Pretoria, Montana, ook internasionaal. Sou jy belangstel in enige van die boeke wat ek geskryf het en daar's 'n magdom van hulle of dalk die Restoration of the Original Sacred Name Bible, die Rottenham version. Die Bybel wat verbann is, die enigste Bybel wat verbann is in die wêreld, wat nie beskikbaar is in enige boekwinkel in die wêreld nie. Ek het 'n paar eksemplare. Dis erfstukke, lê u hande daarop. Terwyl ons die geleentheid het, kry vir u een van daai. Kontak ons by ons WhatsApp nommer 0722 367 124, of gaan na my webtuiste https://javashua.co.za. Hierdie is die eerste keer wat u na die reeks kyk. U is verskriklik welkom om na die reeks te kyk. En my gebed is dat Jaffa dit in die hart gaan seën. Dis verskriklik belangrik dat u moet subscribe, sodat u die kennisgewings kan kry van al die ander studies ook. Alhoewel hierdie 'n nuwe lesing is, 'n nuwe studie is, 'n nuwe onderwerp is, nog steeds subscribe sodat u dit kan kry. U moet dit ook vir u vriende en familie die link gee sodat hulle dit ook kan kry. Skryfblok en 'n pen en 'n Bybel, baie baie belangrik. Dis uiters noodsaaklik dat jy verstaan dat ons nie vereensgewig met enige van die volgende kerke, instansies of groepe nie, enige messiaanse groepe nie. Die Israel Visie groepe, die Hebrew Roots Movement, die Sacred Name Movement, die Jah beweging, ons nie verwant aan enige kerk, denominasie of organisasie in die wêreld nie. Ons is deel van die Jehovah Witnesses of die Sewende Dag Adventiste nie. Inteendeel is ons nie 'n kerk of 'n organisasie nie. Ons is 'n Bybelstudiegroep. Nou daar is mense wat sê maar moet ons 'n Bybelstudiegroep is, moet ons 'n organisasie wees. Daar's geen organisasie nie. Elke ou sit sy internet aan of sit sy TV aan wanneer hy wil en hy kyk studie en hy doen studie wanneer hy wil. En hulle kan 2 wees of 3 mense of net 1 mens wees. Dis nie 'n kerk of 'n organisasie nie. Ons vat nie tiendes nie en niks. Jaffa sorg vir ons op sy bonatuurlike manier. Maar ons is nie 'n kerk of 'n organisasie nie. Ons is 'n eindtyd Bybelstudiegroep, maar die verskil is ons funksioneer reg oor die wêreld. Staan bekend as die Eerste Gemeente van Javashuan, Suid-Afrika. Dis maar net 'n identifiseringsnaam, dis al wat dit is. Ons gebruik hoofsaaklik die oorspronklike antieke Hebreëse Bybel volgens die Restoration of the Original Sacred Name Bible, the Rottenham version, 2005 verbann is deur die Wêreldraad van Kerke. En hierdie genoemde Bybel is die naam Jesus in werklikheid Yeshua, die naam van die Here Jesus in werklikheid Javashua, die naam van God is Elohim, die naam van die Here is Jaffa, die naam van die Heilige Gees in werklikheid die Ruach HaKodesh. Ons, ek, is nie 'n Christen nie. Ons is Javiste. Katolieke is Christians. They call themselves the Christian Church. En hulle het 150 miljoen ander Christene en Jode en Javiste doodgemaak in 1500 jaar se tyd. Klink amper soos 'n spinnekop wyfie. Na sy gekry het wat sy wou gehad het, dan vrees sy haar mannetjie op. En volgens 1 Petrus 4 vers 16 in die Restoration of the Original Sacred Name Bible, ons is Javiste. Kom ons bid saam. Vader Jaffa, ek wil vanmôre vir u baie dankie sê. Eerstens vir die reeks wat ons klaar gemaak het oor die boek Daniël. Dankie nogmaals vir die bo-natuurlike geopenbaarde woord wat ons ontvang het daar. En laat u die sluiers van onkunde af en verseelde geheimenisse geopenbaar het aan vele mense. Ons begin vanmôre 'n nuwe reeks en ek wil bid Vader dat u vir ons elkeen 'n ontvanklike sielsdimensie sal gee, dat dit in ons gedagtes sal insink en dat die woord tot ons sal deel. In elke woord dat u met ons spreek, Vader. Dis hyper toevallig dat die boek Spreuke in die Bybel is, die uiterrede vir dit. Ek wil bid dat u dan ook vir ons die bonatuurlike geopenbaarde woord sal oopmaak om die beeldspraak
en die metafore wat daar is, wat gespreek word, te kan verstaan en te begryp. Geef vir ons ontvanklike sielsdimensies en geestelike oor om te hoor. Salf die woord, salf my as ek het bedien, Vader, in die krag van die Ruach bid ons dit. In die mooiste naam, Yahshua, die naam bo elke ander naam. Volk sê, halleluja, halleluja, baie welkom by ontbyt met Prof Hannes. Vertrou dat hierdie nuwe studie vir u 'n groot, groot, groot blessing gaan wees, halleluja. Och, laat Jaffa net dit gaan oopmaak. Terwyl ek by die voorbereiding en die navorsing besig was, die laaste paar dae, partykeer het ek voor die rekenaar gesit en dan, ek gaan nou maar in plein Afrikaans sê, dan my eie bek oopgeval. Verstaan nie wat ek sê. Wow. Ons het hoeveel keer dit gelees, ons is hoeveel keer deur die skrif en dan, weet jy wat, dis die wonderlikheid met die woord, dis die wonderlikheid met geloof. Hy sê die geloof, Hebreërs 11, is 'n vaste vertrou in die dinge wat ons nie sien nie, maar wat ons glo, wat ons hoop. En dit is so vars. Ek meen, dinge het gebeur 2000 jaar gelede. Koning Salomo, 1000 jaar voor dit. En nog steeds is dit 'n wow. Kan dit wees? Die woord is 3000 jaar oud, broer, en dit is nog steeds vir ons kraakvars. Daar is geen mif op dit nie, daar is geen nasmaak nie. Dit is soet soos hering in jou mond, maar glo my, vir alle ouens word dit bitter in die maag. Krap hulle sisteme totaal om. Nou ja, in hierdie besondere reeks gaan ek met u deel oor Spreuke, die boek Spreuke. Terwyl ons deur die boek Spreuke stap, gaan ons weer ervaar hoe in die laaste 600 jaar daar vir ons as Jahviste gelieg was oor sekere godsdienstige dogmatiek en leerstellings wat geheel en al onbybels was, wat aan ons as die waarheid voorgehou was. Is dit nie ironies nie? Omdat die eerste keer gaan wees dat ons die boek Spreuke gaan bestudeer, is dit uiters noodsaaklik om die beeldspraak in die boek reg te verstaan. Kyk, koning Salomo, hy het geken van beeldspraak. In hierdie besondere reeks gaan ons weer verskillende skriftuurlike verwysings moet bestudeer, dis nodig. En ek wil net sê, soos ek altyd sê, onthou net, dit bly altyd u reg om dit wat u gaan ervaar te glo of dit met minagting te verwerp. Dit bly u reg. Ek het in my lewe nog nooit probeer om iemand in 'n sak in te druk nie. Ek gee vir jou die linkerkant, ek gee vir jou die regterkant, ek sê vir jou wat ek verstaan, ek sê vir jou hoe ek dit sien, hoe die Ruach het my oopgemaak het, en as jy verskil met my, is jy volste reg om dit te doen. Die boek Spreuke, hoofstuk 1, halleluja, Spreuke 1, vers 1, Engelse Proverbs 1 verse 1, Spreuke. Hy begin in vers 1 en hy sê die spreuke of lering wat Salomo, spreking is wat? Een lering. Die hele boek Spreuke is een groot woord, lering. Ervaar, hoor, neem waar, vat dit, maak het jou eie. Dit is een massiewe lering. Van vers 1 af tot waar het ophou. En koning Salomo het sekere goed geweet wat ek en jy dalk nie weet nie. Kom ek gaan andersom sê, koning Salomo het goed geweet wat meeste van die protestante vandag niks van weet nie. Aziku, nothing, niks. Niks. Die spreking of die leringe van Salomo, die seun van Dawid, die koning van Israel. Joch. Hy sê vers 2, om wysheid en tug te ken. Jaffa kom by koning Dawid, ag by koning Salomo. Hy sê, jy kan vra vir my net wat jy wil. En ek gee dit vir jou.
Nou koning David kon gesê het, gee my so 2 dae dat ek net bietjie dink. En dan kon hy sommetjies gemaak het, as hy nou vra vir beeste, skape, kamele, bokke, hoenders, vrouens. Hy kan enigiets gevra het, rykdom, skatte, goud, silwer. Maar hy sê vir Jaffa, toe Jaffa vir hom vra, jy kan my vra net wat ek wat jy wil hê, dan gee ek dit vir jou. Toe sê hy wysheid. Weet jy, as jy wysheid het, het jy alles. As jy wysheid het. En ons gaan dit ervaar. Onthou, terwyl ons deur hierdie boek Spreuke stap, gaan ons ervaar dat koning Salomo kon baie ander goed gekies het. Baie ander goed. Maar hy vra vir wysheid. Nou begin hy in vers 2 en hy sê om wysheid en tug te ken. Om wysheid en tug. So dit lyk vir my wysheid, kennis, insig en tug. Bietjie pak kry. Jy weet, tug is nie altyd lekker nie. Tug is nie altyd aangenaam nie. Vanaam ons as volwasse mense, wanneer Jaffa ons tug, deur die roog, dan as volwasse mense partykeer, dan is dit nie so lekker nie. Want hy moet ons tug op 'n ander manier. Kyk, ons stig ons kinders. Ek was nie 'n pa wat my kinders doodgeslaan het nie. Ek kon net hard praat. Dat hulle verstaan. Ek dink in my hele lewe het my seun en my dogter elkeen miskien 2 ordentlike pak slaag gehad. Maar tug. Maar ek het weer 'n ander manier gehad wat ek getug het. Ek het weer 'n ander manier gehad. Ek het nie nodig om te slaan. My pa het ons half dood geslaan. Dit was hoe die ou mense was. Want hy was so groot gemaak. Hy was weer geslaan met 'n spantou. Wat die beeste span is in die melk. Die ou mense, hulle was wreed gewees. Ek het dink my pa was partykeer wreed gewees. Maar in my kinders se lewe het ek bietjie meer sielkunde gebruik. Jy sien wat ons het slimmer geraak. Wanneer sekere dinge moet gebeur, hulle vra, pa, kan ons gaan swem? Ek sê, vat jou huiswerk, gaan sit met jou huiswerk. Of, kan ek by die maatjie gaan speel? Of dat? Sorry. Verstaan jy waarvan ek praat? So, wysheid is iets wat jy nie in 'n pakkie koop nie. Op 'n special by 'n Black Friday nie. Wysheid is iets wat Jaffa jou moet gee. En onder andere om te tug en te tugtig, is dit nodig om ook wysheid te hê. Jy kan 2, 3, 4, 5 kinders hê, en nie een van hulle is dieselfde as die ander een nie. Die een moet jou half doodslaan, die ander kan jy net hard praat mee. En dis iets wat ek en u as pa en ma en ouma en oupa moet leer ken. Is wat hoe ver kan ek met elke kind gaan? Maar wanneer ek nou kyk na koning Salomo, dan kyk ek nou nie na kinders, hoe ons kinders stig nie. Ons gaan kyk hoe koning Salomo nie met kinders praat nie, maar met volwasse mense. Dis die ironie van die saak. Hierdie tugtiging waaroor hy praat en die wysheid wat hy wil leer, is vir 'n volk. Die volk Israel, Jaffa se volk. Dawid se volk, Salomo se volk. En dis wat ons moet kan onderskei, wanneer hy die beeldspraak gaan gebruik, om vir ons die dinge te verduidelig. Om wysheid en tug te ken. Te ken beteken weet hoe dit werk, weet waar om toe te pas. Hoe jy dit
manipuleer. Jy kan nou dit gee, môre kan jy nie, dis wysheid. Om wysheid en tug te ken, die tweede een, om woord van insig te verstaan. Nou hierdie tweede een is vir my, wysheid en tug, moet jy kan, jy moet weer wysheid hê om die tug toe te kan pas, reg toe te pas. Maar die tweede een is vir my baie belangrik. Jy moet die woorde van insig, om die woorde van insig te verstaan. So ek wil nou die twee aan mekaar lees, dat dit wysheid en tug te ken, om woorde van insig te verstaan. Vir my woorde van insig te verstaan, is om te weet wat die woord sê. So ek moet wysheid en tug hê deur die Ruach, Jahwe Vader, om woorde van insig te kan verstaan. So wat beteken dit? Wat beteken dit anderster as om mense te leer wat die woord van insig is? Op 'n manier is hulle leer dat hulle dit kan verstaan. Nou ja, wat 'n wonderlike geleentheid dat ons al klaar vanmôre nou iets anderster hierso het. Onthou, dis nou totaal iets anders as die eindtyd woord waaraan jy so gewoond geraak het. Maar hier is soveel diepte in hierdie woord. En in elke vers is daar pitkos vir ons. Tot môreoggend as Jahwe die gesondheid spaar. Maranatha, Yahshua kom weer. Halleluja.